Here, verstaan ons werklik hoe heilige God U is. Verstaan ons dat ons in hierdie oomblik, as ons voor U sou staan, in die hemeltroon waarop U sit, dat engele wat voor U beweeg, met hulle vlerke hulle oë toemaak, met 2 van hulle vlerke hulle voete bedek, en terwyl hulle in die lug besig is om te vlieg, sê heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige. Ja, Here, ons besef vanmôre ons aanbid 'n heilige God wat in beheer is van alles. Dankie, Here Jesus, dat U na hierdie wêreld toe gekom het. Om dit wat vir ons onmoontlik is, te bewerkstellig in die kruis van Golgotha. Dat in U en deur U ons regverdigheid ontvang het. Ons is geregverdig. Ons het die lewe wat reg is, wat U geleef het ons ontvang in U. En ja, Here, deur die werking van die Heilige Gees word ons elke dag vernuwe en verander in ons pad van heiligmaking om meer soos U te word. Ons wil U loof en U prys. Ons wil U naam besing. Die groot en almagtige God, wat heers van nou af en tot in alle ewigheid. Amen. Genade en vrede vir U van God ons Vader en Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Wie van julle was al klaskaptein? Aha, goed. Klaskaptein is 'n redelike hoë posisie in jou klas, is dit nie? OK, so as jy klaskaptein is, juffrou vra gewoonlik, hoor hierso, ek gaan net vir 'n oomblik kyk, klaskaptein staan voor en kyk net na die klas. Ja, klaskaptein is baie belangrik. Nou bly die is klaskaptein en hy moet sekere goeders moes hy gedoen het. En hy roep vir Charles, hy sê, Charles, jy moet saam met my kom, ons moet gou veld toe gaan. En Charles sê, hoekom moet ek na jou luister? Hy sê, ek is klaskaptein. Charles sê, ja, nee, dit is reg so, en dan gaan hy saam met hom. Hulle twee stap af in die gange, want hulle moet gou na die veld toe gaan. Op pad in die gange, kom daar een van die leerlingraadslede van vooraf. En hy sê, bly kom jy saam met my. Hy sê, ek kan nie nou nie, ek is op pad veld toe. Hy sê, ek is die leerlingraad, jy luister na my, kom saam met my. Bly kyk na Charles, hy sê, ek gaan nou eers saam met hom, ek is nou terug by jou. En hy stap saam met die leerlingraadslid, stap hulle verder in die gang af, na die hoof se kantoor toe. En terwyl hulle besig is om te stap, kom mevrou Tredroe, een van die onderwysers daar verby. En sy sê vir die leerlingraadslid, hey, kom gou saam met my. En hy sê, juffrou, ek is net gou saam en bly nie op pad. Sy sê, ek praat met jou, kom saam met my. Die volgende oomblik draai die leerlingraadslid weg en dan gaan hy en bly net by homself, ek is vry. En hy draai net om en hy begin om terug in die gang af te stap. En die volgende oomblik hoor hy die leerlingraad skree op hom en sê, hey, waar gaan jy? En bly nie draai om en hy sê, ek tog die juffrou het jou geroep. Hy sê, ja, maar toe roep die hoof weer vir haar. Wie wat maats, daar's altyd iemand wat hoër is as jy. Altyd iemand wat hoër is. Wie is in beheer van alles, wat boor alles staan, wat ons moet eer met alles in ons lewens, is God self. God self. God is in beheer van alles en hy die hoogste gesag, hoër as enigiemand anders. En daarom, as ons ook na die preek luister, moet ons vir mekaar sê, ons moet na hom luister. OK, so luister na hom ook vanmôre. En onthou, as julle julle Bybels lees, luister na die Here. Kyk hier, ons saam met die kinders. Goed, kom ons staan, ons gaan, my God is so groot, né? Daar's hy, kom ons wys.
Hebreers 7. Hebreers 7. Hebreers skrywer het so 'n bietjie al na Melchisedek verwys en ons gaan nou begin om bietjie oor hom te gesels, Melchisedek. Om ons Bybels hoof te slaan. Here, wat 'n ongelooflike voorreg dat U die lewende God vanmôre met ons gaan praat. Here, as 'n opgewondenheid glo ek in elke persoon vanmôre en in my hart vanmôre. Here, want ek weet dat U woord beloof. Geen woord wat uit U mond uit sal leeg terugkeer. Die gebed vanmôre, Here, van ons harte is dat U vanmôre dooie mense sal lewendig maak. Dat gelowiges hulle self sal toewy om heilig te lewe, gehoorsaam aan U. Ja, Here, vernuwe ons, verander ons. En Here, snoei ons vanmôre. Soos wat U vertel, wat plaasvind in die wat U kinders is. Dat U ons snoei om nog meer vrug te dra. Want ons wil, Here. Dis die begeerte van ons hart. Ons wil hê dat U verheerlik moet word. Amen. Hebreërs 7 van vers 1 af. En voordat ons lees, ek wil net vir u sê gou, as jy nie gedeelte in Genesis na Melchisedek gaan kyk, is daar 'n hele verhaal wat vir hom oor hom vertel word en is omtrent so lank. Okay? Die Hebreërs skrywer gaan oor Melchisedek ongelooflike mooi dinge uithaal. Maar daar's goeders in Genesis wat oor Melchisedek genoem word, wat nie genoem word nie. En die rede daarvoor is, omdat dit nie gedeurgetrek moet word na Christus toe. Okay. So een van die dinge wat in Genesis genoem word, is dat Melchisedek vir Abraham wyn en brood gevat het. Nou as dit 'n betekenis gehad het van Christus se nagmaal, waar ek weet baie Katolieke dit sê, as dit waar was, dink jy nie dat die Hebreërs skrywer dit sou genoem het? Okay. So die rede daaroor, voordat hy dit uitlos, sê vir ons, dat daar niks verder daaroor gesê moet word, behalwe dat Melchisedek die een was wat vir hulle voorsien het, dat hy vir hulle kos gevat het. Dis dit. Okay, so dis belangrik. As ons na 'n teksgedeelte kyk, soos Melchisedek, kyk, hy word in diepte bespreek, so moenie meer sê as wat Hebreërs skrywer oor hom sê nie, want hy sê
alles oor hierdie man Melchisedek se lewe. Is dit vir julle, verstaan julle dit? Goed, kom ons kyk nou na hierdie gedeelte, Hebreers 7 vers 1. Want hierdie Melchisedek was koning van Salem, priester van God, die Allerhoogste, wat vir Abraham tegemoet gegaan het, by sy terugkeer, toe hy die konings verslaan het, en hom geseën het. Ok, so Abraham het gaan oorlog maak, weet jy of jy onthou nie, Lot is gevange geneem, en Abraham het gaan oorlog maak teen hierdie konings, wat ook vir Sodom en Gomorra mense gevange geneem het, en nadat hy die oorwinning behaal het oor hom, hy en 300 man, Abraham het 300 manne gehad wat vir hom gewerk het, en hy het gaan oorlog maak teen hierdie ouens en hy het hulle verslaan, en dan vind dit plaas dat hierdie Melchisedek hom ontmoet. Vers 2, aan wie Abraham ook 'n 10de deel van alles gegee het. Hy was in die eerste plek volgens uitleg koning van die geregtigheid, en dan ook koning van Salem. Dit is die koning van vrede, sonder vader, sonder moeder, sonder geslagsregister, sonder begin van dae of lewenseinde, maar gelijkgestel aan die seun van God, bly hy priester altyd deur. Ok, daai gelijkgestel. Die Griekse woord wat daar maak het, beteken hy word vergelyk. Hy word voorgestel. So dit het niks te maak met wat ons vandag as ons dink aan gelijkgestel, beteken ons dieselfde. Nee, dis nie wat die Griekse woord sê nie. Die Griekse woord sê hy word voorgestel. Dit is 'n figuur soos. Ok, so dit is nie iemand wat gelyk is aan die seun van God nie. Ons gaan nou daaroor verder gesels. Dan vers 4. Let nou op hoe groot hierdie man was, aan wie selfs Abraham, die aartsvader, 'n 10de van die byt gegee het. Nou het hulle uit die seuns van Levi die priesterskap ontvang, wel 'n gebod om volgens die wet van die volk 10des te neem. Dit is van hulle broers, ofskoon hulle uit die lendene van Abraham voortgekom het, maar hy wat nie uit hulle geslagsregister aflei nie, het van Abraham 10des geneem en die besitter van die beloftes geseën. Nou word sonder enige teespraak die mindere deur die meerdere geseën. En hier neem wel sterflike mense 10des, maar daar een van wie getuig word dat hy lewe. En om so te sê, het ook Levi wat 10des ontvang, deur Abraham 10des gegee. Want hy was nog in die lendene van sy vader toe Melchisedek hom tegemoet gegaan het. Net so ver, gesien is elkeen wat die woord hoor en dit dan ook doen. Die Hebreërs skrywer wil oor en oor vir die mense sê wat vir hom luister, dat Christus soveel hoër is as die ou manier van die verbonde nakom, die offers wat gebring word, die priesterlike dinge wat nagekom word, die reinigingswette, die dieete wat hulle gevolg het. Christus wat gekom het is soveel hoër as dit. Nou as daar 'n manier is om dit te laat deurdring tot 'n Jood, is om te praat oor Abraham. Want vir 'n Jood is Abraham die hoogste figuur, is dit nie? Abraham is hierdie man van God, wat God geroep het, terwyl hy heiden was, terwyl hy ander gode aanbid het, het God hom geroep en gesê, Abraham, ek wil hê jy moet my volk volg en ek gaan vir jou 'n groot volk maak. Abraham, hierdie man en vader, wat ook die Bybel sê van alle gelowiges. Is dit nie Abraham wat die Here gesê het, deur jou saad sal alle nasies geseën word? En nou gaan die skrywer van die Hebreërs gaan nou iets ongeloofliks doen. Hy gaan Abraham vat as voorbeeld. Hy het al reeds gesê, kyk na Abraham se lewe, kyk na sy geloofslewe. En nou bring hy vir Abraham op die voorgrond en nou sê hy, wie julle wat? Ek gaan julle iets vertel, wat julle sal lees in Genesis, om te wys dat daar iemand was, wat in sy tyd groter was as Abraham. En ek dink vir 'n tema vir 'n preek, kan jy dink die tema, hier begin jy en jy praat oor Abraham en almal luister na Abraham, Abraham aartsvader, Abraham 'n belangrike man, en die volgende oomblik begin jy te praat oor 'n ou wat hoër is as Abraham. Kan jy sien almal is geskok in die kerk? Hoekom is julle nie geskok nie? Hoekom jy moet geskok wees? Kan dit waar wees dat iemand hoër is as Abraham in Genesis? Kan jy dit verstaan? Okay, so hierdie is 'n skok. Hoe is dit moontlik dat iemand hoër kan wees as Abraham? En nou begin hy om te vertel van hierdie Melchisedek. Nou Melchisedek in Genesis word vir ons vertel niks van sy ma of sy pa nie.
Het Melchisedek nie 'n ma en pa gehad nie? Hy het 'n ma en pa gehad. Tuurlik het hy 'n ma en pa gehad. Okay? Hoekom het die Genesis skrywer nie sy ma en pa genoem nie? Want, dis baie belangrik, as jy Genesis deur gaan werk in die vroeë briewe, boeke in die Bybel, wat vind jy elke keer as iemand oor vertel word? Wat word van hom vertel? Sy hele geslagsregister. Alles van hom, waar hy vandaan kom, word alles van hom vertel. Maar hier is 'n ou Melchisedek wat op die toneel verskyn. En wie weet nou ongelooflik oor hierdie man wat op die toneel verskyn? Dink by jouself, jy is besig om 'n verhoogstuk te doen. Die heel belangrikste akteur in die hele verhaal van Genesis het 'n minuutrol. Nee so. Is 'n korte rol. Hier kom Melchisedek op, doen sy ding en dan gaan hy. En alles is deel daarvan omdat God die skrywer is. Mense, dis belangrik. God is die skrywer van Genesis. Ja, hy het Moses gebruik. En as jy wil weet hoe weet ek hy het Moses gebruik? Jesus sê hy het Moses gebruik. Okay? So is redelike gesag. So God is besig om hier iets te skep wat ou Moses nie 'n cooking clue van het nie. Hy verstaan dit nie, maar God verstaan dit. Dat ek wil nie hê Moses, jy moet enigiets aanteken oor sy geslagsregister nie, want hy gaan 'n tipe wees van my seun wat gaan kom. En daarom vertel die Genesis skrywer niks vir ons van sy ouers waar hy vandaan kom nie. En verder, daar word nêrens verder vertel van wat met Melchisedek gebeur nie. Daar word nie vertel hoe hy sterwe nie. Daar word nie vertel hoe oud hy geword het nie. Niks nie. Van Melchisedek se hele lewe het gegaan vir 'n oomblik op die toneel verskyn. Christus te wys, die tipe van hom, en dan van die toneel af te verdwyn. Weet jy, terwyl ek besig was, en ek wil nie stil staan by dit nie, terwyl ek besig was daarvan, toe dink ek by myself, waarvan is dit alles wat die Here met my wil doen? Net vir 'n oomblik inbring in een persoon se lewe. En dan niks verder gebeur nie, dan gaan ek dink baie keer aan nou Jeremia. Ons lees baie van Jeremia, maar Jeremia het gepreek dat die spoeg spat. En niemand het geluister. En vandag kyk ons terug na Jeremia en ons sê, wat 'n ongelooflike man van God, wat gehoorsaam was aan God. Maar in sy tyd, het hy niks van dit beleef. Nou Melchisedek, hier kom hy. Hy gaan 'n bepaalde gedeelte doen, want hy wil wys na Christus. Melchisedek moet wys na Christus. God bring in hierdie plan in van hierdie verhoogstuk, want God is die skrywer, God is die een wat alles produseer, hy is die een wat in beheer is van alles. Hy vat vir Melchisedek, bring hom vir 'n oomblik in en vat hom uit. Dis genoeg Melchisedek, ek wil nie verder oor jou praat nie. Dit gaan oor my. Weet jy wat, as ons verder moet gaan, dan wil ek nou eers sê, as jy dit verstaan in jou lewe, dis amazing. Gaan oor my. Alles wat plaasvind in my lewe, dit is een doel voor o Here Jesus, dat ek daardeur U naam sal verheerlik. Alles gaan oor hom en sy heerlikheid. Sola Deo Gloria. Dis een van die protestante se spreekwoorde wat hulle gesê het, aan hom alleen die heerlikheid, nie aan my. En hier kom Melchisedek, hy is een wat die verteenwoordiger is, dis die Griekse woord, hy word voorgestel, nie gelijkgestel, hy is voorgestel, hy is die type van Christus. Want Christus sou kom, en Christus sou die een gewees, wat kom uit die voortyd uit. Net soos Melchisedek, ons gaan nou begin praat, volgende week ons begin praat oor sy priesterskap. Maar hierdie priesterskap lyn, gaan ons sien, hoe dit absoluut wys na Christus. En net soos daar geen einde aan Melchisedek se lewe is, wat ons oorlees nie, net so sal daar geen einde wees aan Christus se heerskappy nie. Dis nie awesome.
Christus se heerskappy sal nooit tot 'n einde kom nie. Dit sal aanhou vir ewig en vir altyd. So kom ons praat oor Melchisedek. Melchisedek is koning van Salem. Nou waar is Salem? Baie van die geskiedskrywers sê Salem is Jerusalem. Jerusalem. So jy moet onthou dat Jerusalem het eers aan die Kanaaniete behoort voordat Dawid Jerusalem ingeneem het en dit die hoofstad gemaak het. Nou hierdie koning Melchisedek was die man gewees wat in Salem in Jerusalem geregeer het. Nou dis ongelooflik, mense, as jy begin om die Bybel te lees en jy begin om te verstaan oor Jesus se heerskappy, dan hoor jy die heeltyd dat alles wat sou plaasvind van waar? Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. Gaan lees die psalms, oor en oor en oor. Jerusalem. Sy heerskappy is daar. Daarom as hy weer gaan kom, dan gaan hy wat skep op aarde? 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En wat gaan hy die hemel uit neerdaal? Die nuwe Jerusalem. Nou, dit is baie belangrik om te besef dat die nuwe Jerusalem, dit wat plaasvind, sy heerskappy, is sy geestelike koninkryk waaroor hy heers. En elke persoon wat 'n kind van die Here is, die oomblik as jy tot bekering kom, is jy deel van die nuwe Jerusalem, waar Christus heerskappy voer. Ja, hy voer heerskappy oor die hele wêreld, maar 'n kind van die Here maak hom die koning van sy lewe en hy sê, Here, U is die koning van my lewe en ek wandel nou in 'n nuwe koninkryk. Verstaan jy wat beteken om koning te wees? Kom ons gesels gou daaroor. Verstaan jy wat dit beteken om 'n koning te wees? Dat iemand 'n koning oor jou is. Jy het nie 'n cooking theory nie. Jy het nie. Kom ek sê vir jou, jy het nie. Alright? En as jy vir my sê, Jesus Johan, jy is vanmôre lelik. Jy het nie. Sorry. Ons woon vandag in 'n demokrasie. In 'n demokrasie is jou stem belangrik. Is dit nie so nie? Dit is belangrik wat jy sê. En jy gaan elke nou en dan gaan jy na die verkiesingslokaal toe en jy skryf jou naam op en jy sê, hy het gestem. Want hoekom? Want jy is belangrik. Dis demokrasie. Nou demokrasie sal nooit werk in 'n geestelike wêreld nie. Hoekom nie? Want die Bybel sê die meerderheid is verkeerd. Jy het dit geweet. Die meerderheid is verkeerd. Die Here sê, die wat hom vind is min. Die wat vir hom lewe is min. Okay, so demokrasie is een van die swakste maniere wat jy is 'n regering of wat ook al 'n wêreld kan oorheers. Demokrasie. Maar is die beste op hierdie stadium. Want wat jy eintlik wil hê is wat? 'n koning. Maar hy moet 'n goeie koning wees. Hy moet 'n koning wees wat heers in absolute reg en geregtigheid. Dis die koning wat ons soek. Maar 'n koning is 'n despoot. Despoot, hy's 'n beheer van alles. 'n Koning sê en jy spring net so hoog. Is dit nie? Ek meen as 'n koning jou inroep, dan kom jy nie en jy sê, weet jy, ek het nogal goeie opinies oor wat jy volgende kan doen hier in hierdie land. Party van ons dink so. Party van ons lees die Bybel so en dink, joh Here, as ek dan die Bybel geskryf het, sou ek al 'n paar dinge hier 'n bietjie verander. En baie van julle lewe asof God graag jou opinie wil hê oor goed. Dat God graag wil hoor dat daar sekere tye is wat jy regtig waar mag skei. Here, asseblief, ek dink daar is 'n sekere tyd. Here, ek dink daarom, U moet daarom asseblief, ons lewe daarom in 'n ander tyd nou. Ek meen, regtig waar. Ons lewe in 'n tyd waar homoseksualiteit nou moet begin aanvaar word. Here, ons het verander, ons het vernuwe, ons het bietjie aangepas. Here, ek is lief vir hierdie vriend van my. Ja, ons is nog getroud die Here, maar ons kan nie lekker die woonstel bekostig nie. Here, ek dink U sal verstaan. Jy sê dit net om een rede, want jy het nie 'n cooking clue wat dit beteken dat hy 'n koning is. Onthou julle vir Esther? Dis 'n ongelooflike verhaal, Esther. Esther op 'n stadium wil sy haar volk red. En sy is die tipe ook van Christus.
wat gaan intree by die Vader vir die volk. Maar luister na hierdie Ester wat Ester doen. Dit is ongelooflik wat Ester doen. Ester sê vir haar familie, okay, ek gaan na die koning toe, maar julle moet een ding onthou, ek kan my lewe verloor. Vrou, hoe laat jy om met so ou getroud te wees? Ek meen, net om in te stap op die verkeerde tyd, kan jou lewe kos. En baie mans is so. Okay? Maar hierdie vroukie, besef, as sy in die koning se paleis instap, en sy stap in ongenooid, kan sy haar lewe verloor. Dis 'n koning. As jy verstaan wat 'n koning is, dis 'n koning. As jy dink oor die mense wat in Jesus se tyd geleef het, as hulle gedink het aan 'n koning, en Jesus sê, ek is die koning. As die Ou Testamentiese mense gehoor het, God is koning, dan het hulle dit gehoor. Hulle het verstaan, hier is iemand wat heers, wat absoluut in bevel is van alles, beheer is van alles, en hy besluit. En nou Ester gaan in by die koning, wetende sy kan haar lewe verloor. En dan die koning wat sy staf uitsteek. Want Ester is mooi. En hy is bereid om haar nader te laat kom. Die ongelooflike van Christus, wat die een is wat reg is, wat mooi is voor die Vader, en hy aanvaar. Maar ek wil nie daaroor praat nie. Dit is net vir ongelooflik. As jy dink daaroor, hierdie vrou het haar lewe gewag. Mense, as ons praat oor 'n koning, dan praat ons oor dit. Oor God wat sê, ek is koning. Ek is nie jou maatjie nie. Ek is koning. Jeremia 10 vers 10. Maar die Here is waarlik God. Hy is die lewende God en ewige koning. Vir sy toorn beef die aarde. Die aarde bewe vir God se toorn. En die nasies kan sy grimmigheid nie verdra nie. Psalm 47 vers 3, want die Here die Allerhoogste is gedig, 'n groot koning oor die hele aarde. Hy's 'n groot koning. Psalm 93 vers 1, die Here is koning. Hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed. Hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Hy's 'n koning. En hy's 'n heerskappy. En hy wil hê dat sy kinders en die mense wat hom volg, sal hom vrees. Sal hom vrees. Nou as 'n kind van die Here, hoekom vrees ek God? Vrees ek hom omdat ek bang is vir straf? Nee. Ek vrees hom omdat hy so ongelooflik groot is. Wie wat elke keer as ek Openbaring lees, wie wat sien ek in Openbaring? Openbaring is geskrywe vir 'n gemeente wat ongelooflik swaar kry. Hulle word vervolg. Baie van die Christene word doodgemaak. En Jesus wil hê dat hierdie boodskap moet uitgaan vir hierdie gemeentes om vir hulle te wys, hy is die koning wat besig is om te regeer oor alles. En jy moet ophou die wêreld vrees my. Want ek het heerskappy, ek sit op die troon, ek heers oor alles. Profete vertel vir ons van 'n koning wat ook gaan kom. Net soos God koning is, kom daar 'n koning. Jeremia 23 vers 5, kyk daar kom, daar spreek die Here dat ek vir Dawid 'n regverdige spruit sal verwek. En as koning sal hy regeer en verstandig handel en reg en geregtigheid doen hy in die land. Hy reageer en hy regeer met wat? Reg en geregtigheid. Hy wil hê dat alles wat jy doen moet reg wees. Want hoekom? Want alles wat hy doen is reg. En hy roep sy kinders op, die wat hom wil volg, as jy wil hê hy moet die koning wees, hoe moet jou lewe lyk? Reg. Ek moet hom gehoorsaam in alles. Maak nie saak wat hy van my vra nie, ek moet hom gehoorsaam. Hy regeer en wat hy ook al sê is reg. Dis reg. Dis reg. As jy verstaan wat God se standaard by jou eerste vraag wees, okay? As God wil hê dat in alles wat ek doen, in die manier hoe ek lewe, omdat hy die koning is en omdat hy in reg regeer,
Dat hy wil hê alles wat ek moet doen, moet ek 100% doen soos wat sy woord vir my staan. Ek kan dit nie doen nie. Here, ek kan dit nie doen nie. Ek kan dit nie doen nie, ek kan dit nie nakom. En dan word vir ons vertel dat hierdie koning is 'n koning van vrede. Nou hoe is dit moontlik dat hy kan wees 'n koning van geregtigheid en dat hy 'n koning kan wees van vrede? Hoe is dit moontlik dat hierdie twee bymekaar kan uitkom? Dis jou vraag. Hoe kan Melchisedek, wat die koning van Salem is, die koning van vrede, maar hy's ook die koning van geregtigheid, want dis wat Melchisedek beteken. Melchisedek beteken koning van geregtigheid. So hy's koning van geregtigheid, hy's koning van vrede. Hoe is dit moontlik? Hoe kan iemand in vrede met 'n koning lewe wat alles gaan doen 100% reg en wat gaan verwag dat sy volgelinge alles moet doen wat 100% reg is? Daar's geen manier. Daar's geen manier om te nader aan hom. Daar's geen manier om naby hom te kom. En tog is daar 'n leidraad in Psalm. 'n Leidraad vir die volk om vir hulle te vertel dat daar gaan iets amazings plaasvind. Daar gaan iets plaasvind wat God gaan laat plaasvind, wat ongelooflik is, waar geregtigheid en vrede by mekaar gaan uitkom. Kan ek vir julle die Psalm lees? It's beautiful. Luister gou hierna. Psalm 85. Psalm 85. Vers 11, 12, 13 en 14. Jy kan daarna luister en as jy vanaand weer die video wil gaan kyk en al die teksverse neerskryf, is jy baie welkom. Psalm 85 vers 11 tot 14. Luister hierna. Dis beautiful. Goeie tierenheid en trou ontmoet mekaar. Goeie tierenheid en trou ontmoet mekaar. Geregtigheid en vrede kus mekaar. Okay? So jy het geregtigheid en jy het vrede en hulle soen mekaar. So wat beteken dit? Dit beteken daar's vrede tussen geregtigheid en vrede. Hierdie twee kom by mekaar uit. Hierdie twee is lief vir mekaar. Hier is versoening tussen geregtigheid en vrede. Trou spruit uit die aarde en geregtigheid uit die hemel neer. Waar sal dit uitkom? Uit die hemel uit. Trou spruit uit die aarde, geregtigheid. Geregtigheid, is koning van geregtigheid. Kyk uit die hemel neer. Ook gee die Here die goeie en ons land lewer sy opbrengs. Geregtigheid gaan voor hom uit en dit let op die weg van sy voetstappe. En die ongelooflike is wat gebeur is dat Christus is die een wat geregtigheid en vrede by mekaar uitbring. Psalm 72 vers 7 en 8. In sy dae sal die regverdige bloei en die volheid van vrede, totdat die maan nie meer is nie. Okay, so, is dit dat dit eendag gaan wees? Is dit dat dit eendag alleenlik gaan wees, dat daar regverdigheid gaan wees, dat daar vrede gaan wees? Gaan dit eendag wees? Nee, die Bybel sê, die regverdigheid bloei en die volheid van vrede, totdat die maan nie meer is nie. Wanneer gaan die maan nie meer wees nie? As Jesus Christus weer gaan terugkom. So daar gaan geregtigheid en vrede wees op hierdie aarde. Hier en nou gaan daar geregtigheid en vrede wees. Hier en nou gaan sy kinders geregtigheid en vrede ervaar. Vers 8 van Psalm 72. En hy sal heers van see tot see en van rivier tot by die eindes van die aarde. Hy sal heers. Wie sal heers? Die een wat sal kom. Wie is die een wat sal kom? Christus. En Christus sal kom en wat sal hy doen? Hy sal heers. Van see tot see, van rivier tot by die eindes van die aarde. Is Christus op hierdie stadium besig om te regeer oor alles op hierdie aarde? Ja. Ja. Daar is nie 'n president wat aangestel word in die wêreld nie, 'n koning wat aangestel word in die wêreld, nie 'n van die munisipaliteit dwarsdeur, nie 'n persoon wat aangestel word wat God nie sy toestemming gee. Hy sê ek is in beheer, ek stel aan. Ek stel aan. Hy regeer oor alles. Dit natuurlik alleen moet al klaar vir ons ongelooflike klomp vrede doen, is dit nie? Imagine, alles wat die Here vir jou vertel oor wie Christus is. Alles wat hy jou vertel.
En jy weet, hy regeer oor alles. Dan moet 'n Christen iemand te wees wat die hele tyd met 'n groot smile op sy gesig loop. Ek weet jy gaan skrik as daar aardbewing nou plaasvind. Maar as jy net weet tot jouself kan kom en sê, my Pa het gemaak. Niks wat gebeur is buitekant sy wil en buitekant sy plan nie. Hy is in beheer van dit alles. Hy regeer. En dis wat dit vir ons wil vertel. Luister na Jesaja 9 vers 5, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer. Die heerskappy, hy heers, dis op sy skouers geplaas. En hy word genoem, wat word hy genoem? Wat word hierdie spruit genoem? Christus wat sou kom. Dis die profesie, wat word hy genoem? Wonderbaar, Raadsman, sterke God, ewige Vader. Nou ewige Vader beteken net, hy is die Vader van die gelowiges, hy is die Vader wat in beheer is. Dis wat ewige Vader en vredevors. Maar ongelooflik, hoe is dit dat kinders van die Here so min vrede in hulle lewens? Jy sien, as die oomblik as jy verstaan dat Christus moes gekom het, hy wat reg is en geregtigheid wandel, hy wat so gewandel het dat hy die wet in sy hele lewe presies nagekom het, want hy het in reg gewandel. Dit wat ons nie kon doen nie, het hy gedoen. En dan hang hy in die kruis, en deur sy bloed het daar vir my versoening gekom. En omdat hy die een is wat reg gelewe het, het sy lewe van reg lewe, het op my sy kind oorgekom, en nou staan ek in geregtigheid tot hom. En daarom is daar 'n vrede tussen my en die Vader. Het die Hebreers skrywer dit nie gesien nie? Toe hy oor die Sabbatsdag gepraat het hy nie gesê, hoor hierso, daar is 'n vrede nie. Daar's 'n vrede waarna hy uitgesien het. Toe Josua ingegaan het in Jerigo, was daar nie nog steeds 'n vrede waarna hy gekyk het nie? Absoluut. Waarheen is die vrede? Waarna wys die Sabbatsdag, die dag van vrede? Dan die een wat sou kom, wat vir ons vrede sou kom bewerkstellig, dis die Vader en ons. Dat ons ook nou kan ingaan in die troonkamer waar hy sit as koning en hy heers op sy troon. En dat ek daar kan instap, soos Esther daar ingestap het, kan ek daar instap. Met die seun wat sy staf uitsteek na my toe en sê, dit is my kind. En dan as die Vader na my kyk, dan sien hy vir Christus die ongelooflikste, mooiste beeld in hierdie wêreld. En hy sê, Johan, kom hou saam met my jou fees. Ek wil saam met jou fees hou. Dis hoekom die Bybel vir ons vertel in Sagaria 9, verheug jou grootliks, o dogter van Sion, juig, o dogter van Jerusalem. Kyk, jou koning kom na jou toe, regverdig en hy's 'n oorwinnaar, nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel in die vel van 'n eselin. En ek sal die strydwaans uit Efraim en die perde uit Jerusalem uitroei, en die strydboog sal vernietig word. Dan sal hy aan die nasies vrede verkondig en sy heerskappy sal wees van see tot see en van die Efraat tot aan die eindes van die aarde. En dit vind plaas wanneer? Toe Christus die nuwe kerk kom vestig, en hy vestig dit van mense uit elke volk en stam en taal en nasie wat oor die hele wêreld versprei is. En God bring hierdie verskillende nasies wat mekaar in oorlog was, wat mekaar gehaat het, en God bring hulle in een kerk. En as vrede. Nou is daar nie meer Jood of Griek, of slaaf of vry, of barbaar of skink. Daar's nie een meer van dit nie, maar almal is een in Christus. Daar is vrede. Die mure van skeiding is afgebreek. Kan julle sien hoe ongelooflike groot figuur hierdie Melchisedek is? En dan kom Melchisedek na Abraham toe en hy seën vir Abraham. Nou vir jou as persoon wat in die Ou Testament geleef het en verstaan het wat die Ou Testament sê, vir jou wat in hierdie gemeente sit en jy luister daarna, dan weet jy, die een wat seën is altyd hoër as die een wat geseën word. Altyd. Wie seën vir Isak? Abraham.
Wie seën Isak? Sy seuns. Wie seën Jakob? Sy seuns. Dis altyd die meerdere wat deur die mindere geseën word. Dis altyd die een wat meer is wat gaan en hy seën die ander. En dis dieselfde in die volk van God waar die Lewiete, die priesters het die ander geseën. Het die volk van God geseën. Luister na Numeri 6 vers 23, spreek met Aaron en sy seuns en sê, so moet julle die kinders van Israel seën, deur vir hulle te sê, die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Aan jou sy vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Ek sal hulle seën. So Lewi hulle is besig om te seën, die priesters seën en as hulle seën, wie staan agter die seën? Dis God self. God self. Dit is altyd die meerdere wat die mindere seën en dit wil die Hebreers skrywer vir jou sê. Hoor hierso, Abraham is geseën. En deur wie is hy geseën? Hy's geseën deur Melchisedek. Wat sê dit vir jou van Melchisedek? Hy's hoër. Hy's hoër. En dan vind iets ongeloofliks plaas. Dan gaan Abraham en hy gaan gee sy 10de vir Melchisedek. Dis ongelooflik. Dink gou daaraan. Hier is 'n man, Abraham, wat lewe voor die wet, is dit nie? Meeste mense wat vandag as hulle praat oor 10des, dan sê hulle vir jou, ja, dis 'n Ou Testamentiese ding, dis 'n ding van Moses. OK? Goed. Eerstens wat vir my interessant is en ek sê hom saam met professor Sproul, is interessant vir my dat mense 'n streep deur die 10des wil trek. Terwyl dit niks uit te waai het met die seremoniële wette of die dieetwette nie. En dis tog al wat vervul is in Christus, is dit nie? Die res van die wette gaan aan. Mag jy moord pleeg? Nee. Mag jy steel? Nee. Die 10des deel daarvan. So hoekom ewe skielik trek ons 'n streep deur dit? En die interessante is, as jy 'n streep deur dit wil trek en jy wil sê, okay, dit is 'n Ou Testamentiese deel van die wette, hier gaan ons terug na Abraham toe. En Abraham, voordat hy nog die wet ontvang het, doen hy al reeds wat die wet van hom gevra het. Dis weird. So wie het op Abraham se hart gelê om 'n 10de van alles vir Melchisedek te gee? God het. God het. En presies 'n 10de. Daar is iets meer as dit, is dit nie? Dat hier word hy geseën en hy word geseën deur Melchisedek en vandag word ons geseën deur wie? Deur Christus se lewe. Hy vertel vir ons in Efesiërs, ons is geseën in God die Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met al die geestelike seëninge in die hemel in Christus. Is jy geseën? So jy is geseën deur wie? God die Vader het vir jou in Christus geseën met alles wat in die hemel is. Die hele hemel, alles wat in die hemel is, Christus self het afgekom en in hom is ons geseën. Hy het ons geseën. Daarom is hy die tipe van Melchisedek. En nou wat moet ons doen as kinders van die Here? Want dankbaarheid leef en ons 10des gee. Dank jy nie daai. Wie ek moet vir jou sê, dis tragies. Dis tragies dat ons by hierdie goedes wil verbykom. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik dat die Here die een is wat alles vir ons gee nie? En dat ons vir hom kan sê, Here, dankie, en met ons lewens dit wys, en dan 'n 10de van wat ons het, gee ons vir hom. Ek wil jy moet saam met my na gedeelte gaan lees, en ek wil hier met jou Bybels al oopmaak. Maleagi, die heel laaste boek, net voordat ons 'n Nuwe Testament in julle Bybels, is ongelooflik, Melchisedek, Maleagi, skryf iets ongeloofliks vir sy volk. Maleagi 1.
Ons lees van vers 9 af. Voor ek dit lees, wie van julle sal graag wil hê die Here se seën moet op jou lewe rus? Okay, great stuff. Okay. So, dis vir ons wonderlik. Dis vir ons wonderlik dat Christus gekom het, dat hy Melchisedek absoluut kon vervul het, dat hy ons kon seën en dat hy vrede bewerkstellig in ons lewens, dat hy geregtigheid en vrede by mekaar uitbring. Wat 'n ongelooflike seën vind dit plaas in die nagmaal vanmôre. Om te weet dit wat reg is en dit wat vrede is kom by mekaar uit. Nou kyk na vers 9 van Maleagi 1. Smeek dan tog die aangesig van God dat hy ons genadig kan wees. Sulke dinge is deur julle gedoen. Sal hy dan om julle ontwil goedgesind wees, sê die Here van die leerskare? So die Here sê vir hulle wie wat nie. En julle kan maar die voriges gaan lees wat hierdie ouens gedoen het. Hoe hulle geleef het. Net voor dit, want nou wil hulle vir die Here hê, Here, sal U vir ons seën? Sal U dit goed laat gaan met ons? Nou kyk na vers 7 net voor dit, dan sien jy wat was hulle probleem geweest? En net na hierdie probleem wat hy vir hulle aanspreek, sê hy vir hulle soek om sy seën. Hulle wil graag hê hulle moet hom seën. Vers 7. Julle bring spys wat verontreinig is op my altaar en dan vra julle, waardeur het ons U verontreinig? Deurdat julle sê die tafel van die Here is veragtelik. Tafel van die Here is veragtelik. Dis wat julle dit gemaak het. En as julle 'n blinde dier bring om te offer, is dit geen kwaad nie. As jy 'n lam of 'n siek dier bring, is dit geen kwaad nie. Bring dit tog vir julle goewerneur. Kan jy dit sien? God sê julle bring diere. Hy sê Here, hier is ons beste. En die arme diere kan nie eers sien nie. Jy sien hoe stamp die skape teen mekaar en die beeste teen mekaar. Hulle gaan nou op na die Here toe. Dis die beste wat ons gee. Hier stamp hulle teen mekaar. Kyk nou vers 10. Ag, was daar maar iemand onder julle wat die deure wou sluit, sodat julle nie te vergeefs vuur op my altaar kan aansteek nie. Ek het in julle geen welgevalle nie, sê die Here van die leerskare, en in 'n offer uit julle hand het ek geen behaag in nie. En van die opgang van die son tot sy ondergang toe is my naam groot onder die heidene en in elke plek word tot eer van die naam reukwerk gebring en 'n reinoffer, want my naam is groot onder die heidene, sê die Here van die leerskare. Hier is die volk van God en die volk van God is besig om meer oneer aan te doen as selfs die heidene. En dan die volgende gedeelte as jy net verder lees. Van vers 12 af, julle daarenteen ontheilig dit as julle sê, die tafel van die Here is verontreinig. En wat sy opbrengs betref, sy spys is veragtelik. En julle sê, kyk wat 'n moeite. En julle verag dit, sê die Here van die leerskare. En julle bring geroofde en 'n lam en 'n siek diere, so bring julle dan die offer. Kan ek dit met welgeval uit julle hand aanneem, sê die Here? Kyk, luister wat sê, nee? Dis vir julle moeite. Dis vir jou moeite om iets vir die Here te gee. Dis vir jou moeite. Jy kan sê, julle moet weet, vanmôre is vir my baie moeite. Hou het. Dan gee die Here dit nodig. Dan kan jy self afhanklik van jou. Van jou paar pennies. Is hy 'n groot koning? Is hy 'n groot koning wat heers oor alles? Of is alles wat jy doen vir hom moeite? Ek moet sê, ek wonder baie keer in my eie lewe en ek dink in ons almal se lewens moet ons mekaar afvra, is daar die heeltyd 'n moeite in my lewe as ek iets vir die Here doen? Is daar die heeltyd 'n moeite? Party mense het tot 'n moeite om kerk te kom op Sondagmôre. Is 'n moeite. Vers 14, vervloek is ook die bedrieër wat terwyl daaronder sy kleinvee 'n manlike dier is, 'n gelofte doen en tog iets wat vermink is aan die Here offer, want ek is 'n groot koning. Ek is 'n groot koning.
sê die Here van die leerskare, en my naam is gedig onder die heidene. Ek is 'n groot koning. Verstaan jy my kind? Ek is 'n groot koning. Ek heers. Kyk maar verder, Maleagi 3. Want Maleagi doen dit oor en oor en oor. Hy's bekommerd oor hierdie volk. Speel om te lewe soos wat hulle wil. Vers 8. Mag 'n mens God beroof? Wat jy vra, ek antwoord. Kan jy net vir my kyk almal? Gou, kyk gou vir my. Mag jy God beroof? Ek moet vir jou sê, sal jy met my saamstem? Dat iemand wat glo dat daar 'n lewende God is, wat heers oor alles, wat glo dat Jesus Christus vir my in die kruis kom sterf het, wat glo dat hy dit gedoen het. Dat so 'n persoon wat sê ek is 'n geredde persoon, as die Here na jou toe kom en sê, hoor hierso, ek wil hê jy moet my dien met alles in jou lewe. Ek wil hê jy moet gehoorsaam wees. Ek wil hê jy moet heilig leef. En ek wil hê jy moet jou tiende vir my gee. Ek wil jou sê dit. Tiende is een van die maklike dinge. Jy moet die res van jou lewe begin stap saam met hom. Dit is moeilik. Is dit wonderlik? Dis wonderlik. Dis fantasties. Maar daar's baie wat ons vir mekaar moet sê, ons sukkel met hierdie een. Hoekom? Want ons glo nie hy is 'n groot koning nie. Ons glo dit nie. Mag 'n mens God beroof? Want julle beroof my. En julle sê, waarin het ons u beroof? In die tiendes en die offergawes. Met die vloek is julle belaai. En tog beroof julle my, julle die hele nasie. En dan vers 10, bring die hele tiende na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees, en beproef my tog hierin, sê die Here van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak, en op julle oorvloedige seën sal uitstort nie. So beteken dit, as jy vir die Here jou tiende gee, dat jy 'n skatryk man gaan word, 'n vrou? Nee, en as jy dit dink, vat jou tiende, en waai. Dit gaan daaroor dat ek skuld my hele lewe vir hom, en hy vat en hy sê, hier's alles, jy hele beroep, alles wat jy gedoen het, hier is dit vir jou. Hy gee dit eers vir jou, die 100%. Wie wat vra hy terug? Belaglike 10%. Ek dink altyd daaroor, Here, hoekom net 10? Hoekom nie 90 nie? Sou die Here reg wees om 90% van my te vra? Ja, hy sal. Hy sal. Hy sê, ek wil hê jy moet daai hou. Gee vir my tiende. Dis wat ek wil hê. En ek sê jou oorvloedig seën. Ek sê jou seën. Ek sal goed wees vir jou. Ek sal sorg vir jou familie. Jy hoef nie te worry nie. Ek sal vir jou sorg. Niks met rykdom my te waai nie, beteken ek sal vir jou sorg. Kan die Here jou ryk maak? Kyk jy jou ryk maak. Kan hy jou arm maak? Kyk jy jou arm maak. Maar hy sê ek sal jou seën. Wat is seën? Vrede. Vrede. Dis die amazingste seën in my lewe, ek het vrede. Ek het vrede. Elke dag van my lewe ek het vrede. Dis 'n amazing seën. Wie wat wil die duiwel van jou steel? Jou vrede. Dis hoekom mans en vroue, jy's vanmôre hier kerk toe gekom en jy's kwaad vir mekaar. Wat het hy gesteel? Jou vrede. En daai sonde wat besig is in jou lewe daarin te gaan, of jy nou besig is met pornografie op die internet of wat dit is, jy weet wat jou sonde is, jy's besig met vuil grappe, gevloekery, wat doen dit in jou lewe as jy kind van die Here is? Steel jou vrede. Die Here sê ek sal jou seën, ek sê jou oorvloedig seën, ek sê jou oorvloedig seën. Dis nie 'n skande nie. Dis nie 'n skande. Die toestand waarin die kerk vandag is. Dat die meerderheid van mense wat bely dat hulle kinders van die Here is, nog nie eers begin het om hulle tiendes vir die Here te gee. Wat van 'n heilige lewe? Wat van 'n lewe wat toegewyd is aan hom? Wat van 'n lewe wat in reg en geregtigheid geskied?
Is hy dit werd? Is hy dit werd? Is hy hierdie groot koning waar jy sê, Here, my hele lewe wil ek vir U gee. Die vroeë kerk moes gesê, die Here is wat? Die Here is Kyrios. Die Here is Kyrios. Die Here is in beheer. Die Here regeer. Hy is die Kyrios vir my lewe. Vanmôre wil ek jou vra, jy ken jou hart. Is die Here Kyrios van jou lewe? Of is hy 'n ornament wat ergens in jou kassie is, wat jy elke nou en dan bietjie skoon vee, Sondagmôre vee hom gou skoon, en dan sit jy hom op 'n altaar en dan sê jy, hy's vir my baie belangrik. En na die Sondag erediens dan bær ek hom weer daar. Of as ek in die moeilikheid kom, ruk ek hom gou daar uit en ek sit hom neer en ek sê, Here, help nou. En Maleagi sê die Here, ek luister nie na hulle. Luister nie na hulle. 1 Korintiërs 11, die gemeente van 1 Korintiërs 11 het begin om die nagmaal, die nuwe tafel van God, te ontheilig. En wat in Maleagi geprofeteer is, vind plaas in Maleagi geprofeteer word, vind plaas in 1 Korintiërs. En die Here sê vir hulle, kyk na julle gemeente. Julle is besig om die nagmaal te gebruik en daar sondes in julle lewens. Daarom is baie van julle siek en baie van julle het gesterwe. Want julle nie ergens kom maak dat dit die lewende God se instelling hierdie is.